Hi, baie welkom by vandagse bespreking van ons wekelijkse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van die psalms. Ons is die week by les 9 en ons opskrif is Geseend is hy wat kom in die naam van die Here. Ons geheue teksvers vir hierdie week vind ons in psalm 118 vers 22 tot 23. Dit lees: Die steen wat die bouwers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Dit het van die Here gekom. Dit is wonderbaar in ons oë. Ek lees weer, Psalm 118, vers 22 tot 23. Die steen wat die bouwers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Dit het van die Here gekom. Dit is wonderbaar in ons oë. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die beskerming deur die nag en deur die nuwe dag, die nuwe geleentheid hier om die woord te open en daaruit te leer. Mag U ons vul met U Gees. Ons verstand en ons lippe aanraak, Here, sodat ons U woord duidelik kan verstaan en duidelik kan oordra. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Goeiemôre. Baie dankie dat jy saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Dinsdag 27 Februarie. Vir ewig aan sy verbond getrou. In die les vra ons om kyk na Psalm 89 vers 28 tot 33, vers 39 tot 47. In Psalm 132 vers 10 tot 12. Waaroor gaan die Davidiese verbond? Wat het dit blykbaar in gevaar gestel? Kom ons lees Psalm 89 vers 28 tot 33. Ja, ek sal hom 'n eersgeborene maak, die hoogste onder die konings van die aarde. Vir ewig sal ek my goedertierenheid vir hom bewaar en my verbond bly vir hom vas. En ek sal sy nageslag vir ewig laat duur en sy troon soos die dae van die hemel. As sy kinders my wet verlaat en in my regte nie wandel nie, as hulle my insettinge ontheilig en my gebooie nie hou nie, dan sal ek hulle oortreding met die roede besoek en met pla hulle ongeregtigheid. Dan vers 39 tot 47. Maar u het self verstoot en verag. U het toornig geword teen u gesalfde. U het die verbond van u knegt tot niet gemaak. U het sy kroon ontheilig teen die grond. U het al sy mure stikkend gebreek, sy vestings 'n pynhoop gemaak. Almal wat met die pad verbygaan, het hom beroof. Vir sy bure het hy 'n smaad geword. U het die regterhand van sy teestanders verhef, al sy vyande bly gemaak. Ook het u die skerpte van die swaard laat omdraai en hom nie laat stand hou in die geveg nie. U het hom sy glans onttrek en sy troon teen die grond neergewerp. U het die dae van sy jeug verkort, hom met skaamte oordek. Sela, hoe lank sal u, o Here, u self altyd verberg? Sal u grimmigheid brand soos 'n vuur? En dan Psalm 132 vers 10 tot 12. Wys die gesalfde nie af nie, terwille van Dawid, die knecht. Die Heer het aan Dawid gesweer in waarheid, hy sal daarvan nie terugkom nie. Van die vrug van jou liggaam sal ek laat sit op jou troon. As jou seuns my verbond hou, en my getuienisse wat ek hulle leer, dan sal hulle seuns ook vir ewig op jou troon sit. So hier word gepraat van die Davidiese verbond, van Godse belofte van ewige ondersteuning vir Dawid en sy afstammelinge. Hierdie verbond is gegrondves in beide Godse plegtige belofte en die koning se getrouheid aan die Here. Nou ons weet dat die konings was nie altyd getrou aan die Here gewees nie. En dit is juis waaroor Psalm 89 praat. Hierdie beloftes van die Davidiese belofte is skynbaar verbeur deur die ongehoorsaamheid van die nageslag van Dawid. Beteken dit dat God het Israel dan nou heeltemal versaak? En die antwoord is nee. God se toorn duur nie vir ewig nie, maar sy liefde duur vir ewig. Natuurlik, God se toorn is 'n ernstige saak. En ons pluk bitter vrugte daarvan as gevolg van ons ongehoorsaamheid. Maar ook hierso in Psalm 89 word daar staat gemaak op die verbygaande aard van God se toorn. Daarom word daar gevra: "Hoe lank nog, Here?" Hulle maak staat op God se genade. En dit is die besef
dat Godse liefde, Godse nadig ewig is, wat hoop bring. Kortom, hoewel die volk as verbondsgenoot gefaal het, het Godse kinders steeds die sekerheid, dat die Heere wat sy plan sal hou. Een ideaal wat hy verweesenlik deur die beloofde Messias, waar die vergestalging van alle gerechtigheid, as ook die verlossing van Israel en die ganse wereld is. Met ander woorde, God sal op die ou einde zegevier. Sy ewige koninkryk sal bevestig word. Hierdie sukses is echter slechts aan Jesus toegeskryf en nie aan die volk nie. Jesus is die seun van David en die Messias. Hy word genoem die eerstgeborene van die hele skepping in Kolossense 1 vers 15. Wat beteken dit? Beteken dit hy is eerste geskape? Nee. Let op dat David ook genoem word die eerstgeborene. Dit het niks met biologie uit te waai nie, want ons weet dat David was die agste kind van sy ouers en nie die eerste nie. So dit dui dus eerder op die spesiale eer en gesag wat hy ontvang het. Nie dat God Jesus eerste geskaap het nie. Dit dui net sy gesag en sy spesiale eer aan. Die les vir ons moet kyk na Kolossense 1 vers 16 en verse 20 tot 22. Kom ons lees. Kolossense 1 vers 16, want in hom, dus nou in Christus, is alle dinge geskape wat in die hemele en op die aarde is, wat sienlik en onsienlik is, troone sowel as heerskappye en owerhede en magte. Alle dinge is deur hom en tot hom geskape. En dan vers 20 tot 22, en dat hy deur hom alles met homself sou versoen, nadat hy vrede gemaak het deur die bloed van sy kruis. Ek sê deur hom, die ding op aarde sowel as die ding in die hemele. Ook julle wat vroeër vervreemd was en vyandig gesind deur die bose werke, het hy nou versoen in die liggaam van sy vlees deur die dood, om julle heilig en sonder gebrek en onberispelik voor hom te stel. Dink dan hieraan. Wat leer ons uit hierdie skrifgedeelte oor wie Jesus was en wat hy vir ons gedoen het? Watter belofte put jy self hieruit? Kom ons bid. Hemelse Vader, ons sal seker nooit in volle besef wat het is wat U vir ons opgeoffer het nie. U liefde, Here, is ewig. Ja, Here, ons sondig en ons val. En ons dra die vrugte daarvan. Maar Here, ons weet ook dat U gou is om te vergewe. Dat U 'n berouvolle hart nooit sal wegwys nie. Dankie Vader, dat U ons genadig is. Dankie Hemelse Vader vir ons Heiland, deur wie alles geskape is, wat sy lewe vir ons afgelê het, wie sy bloed ons skoon was, wanneer ons na U toe kom, en ons met berouvolle harte ons sondes voor U bely. Here, help ons om dit ook te laat staan, deur die krag van die Heilige Gees. Jesus het daai oorwinning ook behaal vir ons. Dankie Hemelse Heer, dat U oorwinning ook ons oorwinning word, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie, het julle saam geskakel vir vandag se les. Tot volgende keer, God se ryke seën.